Dis 'n staatsgeheim. Maar dis moeilik. Dis moeilik om te tel. Ons het baie hekke. Ons probeer so ver as moontlik. Ons was laas jaar was hier 12.500 mense oor die 3 dae. Dinsdag begin redelik lagerig en dan gaan dit, ag nee, Dinsdag en Donderdag begin laag en gaan dit optel na Vrydag toe. Saterdag is jou groot dag, soos ek gesê het, met die perde, motorfietsse, so van die oggend af begin het en dan Saterdag namiddag is hier seker op een oomblik seker ten minste 5000 mense op hierdie hele skougrond. Die area is so groot. Maar ons het geweldig baie landboustalletjies aan hierdie kant wat gaan opkom. Dis groot goeders wat gaan uitgestal word. Ons het in hierdie hoek het ons al ons, weet, voertuighandelaars van die dorp. Ek weet nie of die kamera dit kan opvang nie, maar in daai hoek het ons Northwestern Ford, langs in het ons vir Toyota en julle sal sien later in die video, Toyota bring vir ons 'n groot verrassing, iets wat vir die eerste keer nou bekend is, weet wat uitgebring is. Ag, want by Nampo het ons dit reg gekry om te hak en hiernatoe te bring. So Upington, hier is 'n groot verrassing vir julle wat hier gaan kom direk daar van Nampo af. Is letterlik, ek kan nou nie sê eerste in die land nie, want Nampo was eerste, maar ons is eerste van die volgende mense, van die verloorders, so sê hulle. Uitstallers, hier's 'n groot saal agter die paviljoen, 'n baie groot saal met seker ten minste 55 stalletjies in. Ons het in die verste saal aan daai kant het ons 'n klomp van ons plaaslike talentuitstallers daar binne, van mense wat met hulle hande self goed maak, wat ons graag wil hulle bevorder en hulle die geleentheid gee om dit hier onder die gemeenskap te kan verkoop. So ja, hier is baie uitstallers. Ek het nie die nommer uit my kop uit nie, maar hier is definitief meer as 150 stalletjies.